Hierdie stadium moes jy al klaar van die Venus onderwêreld gelees het. As jy kyk na die boek, die skooluitgawes, jy sien ons het 'n inhoudsopgawe vir jou gegee. Omtrent alles wat jy wil hê is reeds in hierdie inhoudsopgawe in hierdie boek gepubliseer. As jy kyk na afdeling 1, so jy sien die inleiding tot die studie van die roman. Een wat ons op gaan fokus is die motto of die epigraaf. Dis 'n aanhaling uit 'n ander roman of gedig of drama en artikel. Lees hierdie gedeelte nogal redelik goed deur. Ons gaan op die ou end vir jou 'n taak gee wat jy ook hierdie goed moet vir jouself jou eie maak. Dan is hier ook die kloningsproses by die skool, hoe hierdie goed by mekaar aansluit. As jy omblaai, jy sien die struktuur van die verhaal word vir jou gegee. Ons weet reeds dat dit is dele speel af in die hede en daar is dele wat afspeel in die verlede. Dan kom ons by die gedeelte waar daar 'n bietjie biografiese gegevens oor die skrywer gegee word. Daar is 'n opsomming van die verhaal. Dan is daar sekere genre en ons gaan bietjie meer hierna kyk, die verteller, die verteltyd. Ons gaan hier te doen hê met die karakters en karakterisering. Ons gaan hier te doen hê met konflik, innerlike en uiterlike konflik. Dan het ons te doen met die intrige, ons gaan bietjie daarna kyk. Ons gaan kyk na die motiewe, die tema. Dan het ons ook hier te doen met die toon of die stemming, dan is ironie, wending en afloop en styl en taal. Afdeling 2 gaan dan oor die boek self tot 2, 3, 5. By 2, 3, 5 is daar 'n opsomming by elke hoofstuk. Ook so omtrent so by 2, 2, 5, 5 en dan daar afdeling 3. Afdeling 3 gaan oor die samevatting weer eens van die gebeure en dan word daar vir jou gegee hoe daar formeel geassesseer gaan word. Kontekstuele vrae, uit hoeveel punte dit tel en dan het ons ook natuurlik die opstelvraag wat ons ook op 'n stadium gaan moet hanteer. So alles is in hierdie boek. Ek gaan vir julle 'n taak opsit of 'n prelees oefening op Google Classroom sit, waarna jy natuurlik nou al hierdie goedjies moet invul en jy gaan hierdie boek of hierdie gedeelte van die boek gaan jy gebruik om daai werk af te handel. Ons begin môre met ons eerste les. Geniet nog hierdie laaste vakansiedag en dan sien ons mekaar môre.